Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. 'n Welkom by die hemelse huis. Maak oop die poorte dat die regverdige nasie kan ingaan wat die trou bewaar. Jesaja hoofstuk 26 vers 2. Die lewe op aarde is die begin van die lewe in die hemel. Ons is kinders van die hemelse koning, lede van die koninklike familie, erfgename van God en mede-erfgename met Christus. Die wonings wat Jesus gaan voorberei het, is slegs bedoel vir diegene wat waar is, wat rein is, wat sy woorde liefhet en gehoorsaam. As ons ewige geluk wil geniet, moet ons godsdiens in die huis kweek. Vrede, harmonie, toegeneentheid en geluk moet elke dag volhardend gekoester word, totdat hierdie kosbare dinge in die harte van diegene wat die gesin uitmaak, bly. Dit wat die karakter in die huis lieflik sal maak, is dit wat dit lieflik sal maak in die hemelse wonings. As ons die karakter van Christus hier openbaar en al die gebooie van God onderhou, sal ons verheug en geseën word met glimse van die aangename tuiste in die wonings wat Jesus gaan voorberei het. Laat alles wat mooi is in ons aardse tuistes ons herinner aan die kristalhelder rivier en groen velde, die wywende bome en die lewende fonteine, die blinkende stad en die wit geklede sangers van ons hemelse tuiste, daardie wêreld van skoonheid wat geen kunstenaar kan uitbeeld, geen sterflike tong kan beskryf nie. Daar sal die liefdes en simpatieë wat God in die siel geplant het, die waarste en soetste uitoefening vind. Die suiwer gemeenskap met heilige wesens, die harmoniese sosiale lewe met die geseënde engele en met die getroues van alle eeue, die heilige gemeenskap wat die hele gesin in die hemel en op aarde saambind, alles is onder die ervaring van die hiernamaals. Met onuitspreeklike vreugde sal ons die vreugde en die wysheid van ongevalle wesens binnegaan. Dit is die voorreg van ouers om hul kinders saam met hulle na die poorte van die stad van God te neem en te sê: Ek het probeer om my kinders te leer om die Here lief te hê, sy wil te doen en hom te verheerlik. Vir sulke sal die hek oopgegooi word en ouers en kinders sal ingaan.